So wat is jou gunsteling formaat as jy tussen toetskriket, 50 overs of T20, of is elkeen vir op sy manier lekker? Maar het jy 'n gunsteling? Dis 'n goeie vraag, want ek het groot geword met altyd hierdie dryf binne my. Ek wil 'n lisensie hê om die bal net te bliksem. En ek kon dit nooit doen nie, want ons is groot gemaak deur strukture te volg, jy weet, jy moet tegniek en jy moet daar bly. Waarde met vir jou paaltjie. Value wicket, don't get out, jy weet, heeltyd die mense Bats vir so lank as wat jy kan, ja. Daar was 'n terrible ou. Jy kan nie daar dryf nie. So ek het altyd gevoel so hier, okay. Dis 'n lekker game. Dis amper so ballet. Jy moet hier so net op jou toentjies trap en toe T20 geïntroduce word, toe voel ek soos, okay, dis so half 'n naughty pleasure. Jy kan maar die bal bliksem as jy uitgaan, kan niemand vir jou niks sê So nie. jy wil hê ek moet heeltyd 6 Ja, ek moet nou net moer. En as ek uitgaan, is dit oukei. Dis nie asof ek iets verkeerd gedoen het nie. Wat ek later, want dis snaaks genoeg, ek het die eerste 2 of 3 jaar so gespeel en toe kom ek agter dat ek, maar ek skoor nie regtig runs nie. Toe kom ek agter jy moet ook maar 'n blueprint hê met die T20s, jy weet, jy moet maar So eers bietjie bou en daar's dan formules om eintlik consistency te kry met die formaat. Maar kom terug na jou vraag toe. Toetskriket is by verre die beste formaat. Dit het bietjie van alles in. Jy moet jou gat daar werk, intimidasiefaktor is daar, jou tegniek moet goed wees. Jy moet bietjie van 'n maraton hardloop, maar daar is moments waar jy kan gaan, okay, ek het my gat af nou gewerk hier. Ek kan nou hier so gou-gou die ouens uit die park uitslaan vir 'n halfuur. En dan sien jy drop daai ander ouens, hoe drop die oppositie se energievlakke so en hulle gaan so, ooh. Nou het ons nêrens om weg te kruip nie. Ongelooflike formaat, is op en af. Jy's nooit uit die game uit nie en oor die algemeen, wat ek die meeste like van dit, dis nie soos T20s en ODI's nie, die beste span 99% van die tyd kom bo uit op die einde van die dag. So jy kan nie dieselfde vir T20 sê nie. Daar's Enige snaakse dinge wat gebeur in daai formaat. People, people.